Die groot ding, ek dink ons moet 'n bietjie aangaan met opleiding, maar ek wil net eers oorgaan na die positiwiteit en negativiteit. Rena, in ons het nog altyd geen negativiteit geduld nie. Negativiteit tussen personeel steek aan. As mense negatief is, dan steek dit aan. Baie keer is, as mense negatief is, het hulle probleme, dit is so. Maar, en dit is hoekom ons nogal glo, as al het een persoon persoonlijke probleme, ons kyk wat ons daaromtrent kan doen, ons probeer die persoon leiding te gee, dis baie keer jong mense, hulle weet nie om het te hanteer nie, of hulle is in een ding, hulle is nie seker om het te hanteer nie. Ek het nou weer so'n geval gehad, en dit het binnenkort, baie vinnig het ons dit uitgesorteer, maar aan die andere kant is jou positiviteit is ook weer aansteek. Mm. Mense moet positief wees, maar dit kom ook nou saam met die manier hoe jy jou personeel hanteer. Jy gaat nie vir hulle positief kry as jy hulle rondjaag en sleg sê en sleg maak en aftakel nie. Ja, nee, absoluut. Herman, jy het nou eintlik maar alles gesê daaromtrent, ja. Maar weer eens uit persoonlike ervaring moet ek sê, jou directe bestuurder het een geweldige invloed op die feit of jy positief is en of jy negatief is in jou posisie. En een persoon wat te hard oorkom in middelbestuur, kan een baie slechte uitwerking hê op die werkers. Jy weet, as iemand, die middelbestuur, as die middelbestuur, hoe sal ek sê, baie hard oorkom op werkers, dan voel hulle, wat is incompetent in Afrikaans? Sê maar wat is, hulle voel incompetent, en hulle verloor absoluut selfvertrouwe. Ek kan weer eens self getuig daarvan. Maar geef vir 'n persoon net die feite van wat hy verkeerd doen, moet nie op hom sarkasties raak, of jy weet, baie mense, hulle boelie eenvoudig die persone. Jy as middelbestuurder is al lank in jou pos. Jy ken die ins en die outs van die besigheid, en jy kan nie verwag van die mense om dieselfde vlak van performance te hê as wat jy het nie. Wees geduldig, herhaal maar 'n paar keer as dit nodig is. 3 weke gaan nie die ding doen nie, 3 maande ja. Van dan af, dan kan een mens nou begin wonder, hoor jy so, is hierdie nou incompetence, of moet ons nog meer opleiding gee, of iets in die aard, maar wees positief, gee positieve terugvoer, as dit verdien word, en as dit nog nie verdien is nie, sit met die persoon, verduidelik waar die probleme is, help weer een keer, wees geduldig. Ek net een bietjie inkom daar, die teendeel is ook nou waar, jy kry baie moeilike werkers, en daai mense moet ons nie aanstel nie, en ek en Rena gaan een bietjie, een of ander tyd, omdat ons baie ondervinding van die aanstellings gedeelte is, kan ons baie daar oor praat, en ons wil baie binnenkort daar oor praat, maar mense sit daar met 'n persoon wat regtig moetswillig is en nie verantwoordelikheid vat nie. Mense, daar is maniere. Die mense is altyd bang vir retinies en goeders. Daar is maniere, ongelukkig, die wette maak het bietjie moeilik, maar ons moet miskien kyk of ons iemand inkry wat vir die mens meer kan vertel hoe om dit te hanteer, maar tussen jou en my weet ons, daar is goeders van jy, volgens wet moet jy die mense skriftelik kennis gee, skriftelike waarskuwing gee, en dan moet jy hulle help om hulle te verbeter, en as hulle aanhou, dan verswak hulle saak. Ek is nie precies seker, ek kry nie meer met dit te doen nie, want ek is baie gelukkig met my personeel,
Ek is nie precies seker wat is die stappe daar nie, maar ons kan een beetje gesels daar oor. Mense wat probleme daarmee het, kan dat vir my e-post stuur en laat ons kyk, laat ons